In hierdie laaste paar dae van die jaar moet ons mekaar gereeld herinner dat net soos God by ons was, God ook by ons sal bly, waar ook al ons gaan en wat ook al gebeur. Mag dit vir jou 'n troos wees, soos wat jy instap in die onbekende in. En mag jy dan meer lief hê, meer kansse waag, meer genade uitdeel en meer kere vergewe, want ons is veilig in die hande van God. Ek lees graag een van die eerste seëngebede van die vroeë kerk. Die Here is voor jou om die pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou hand vas te hou. Die Here is agter jou om die bose te verslaan. Die Here is onder jou om jou te dra as jy swak is en jou op te help as jy val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is binne jou want hy lei jou deur sy Heilige Gees. Die Here is ook in jou want Jesus pleit vir jou. Die drie-enige God is by jou van nou af tot in ewigheid.